Aksiestap nummer 2 bou natuurlik op die eerste en is om 'n nuwe perspektief te kry. 'n Nuwe perspektief te kry. 'N Nuwe perspektief te kry op my krisisse. As ons vir mekaar sê, luister, jy gaan deur krisisse gaan, dan kan ons net sowel werk daaraan om 'n nuwe perspektief te kry. 'N Nuwe perspektief te kry op my probleme en op die lewe in die algemeen. 1 Korintiërs 2:16. Ek haal dit uit die New King James Version. En ek kan nou sê wat die Afrikaanse woord wat gebruik word. Sê vir who has known the mind of the Lord that he may instruct him. Nou dis 'n maklike antwoord. Niemand kan vir die Here raad gee nie. Maar dan sê hy but we have the mind of Christ. En hoekom ek hierdie vers spesifiek uit die Engels aanhaal, want die Afrikaans sê ons het die gees van Christus. Wat reg is, ons het die gees van Christus wat die Heilige Gees is. Die ou vertaling sê ons het die sin van Christus, maar ons weet nie wat dit beteken nie, want dis te oud. Ons praat nie meer so nie. So ek het hierdie vertaling gevat om te sê ons het we've got the mind of Christ. Sê nie gou vir die ou landsin, ons het die denkwyse van Christus. Dis wat beteken. Ons het die denkwyse. Ons het die lewensfilosofie van Christus. Ons het nie 'n wêreldse filosofie nie. Ons is ingestel omdat ons die Heilige Gees het en omdat ons die woord het, dink ons oor die lewe nie soos die wêreld nie, maar soos Christene. Ons behoort anders te dink. Ons behoort 'n ander perspektief te hê. Die probleem baie keer en hoekom ons krisis so groot en ernstig beleef, is omdat ons nie 'n Christus-gesentreerde perspektief het op ons lewens nie. En dit gee vir ons 'n groot uitdaging. Dit gee vir ons 'n groot uitdaging en ons behoort 'n Jesus-perspektief op die lewe te hê. En hier is die uitdaging wat ek en jy moet vat om te sê, het ek 'n krisis? En vir myself die vraag te vra, is ek besig om na hierdie krisis te kyk vanuit 'n wêreldse perspektief of vanuit 'n Christelike perspektief? Want dit bepaal hoe ek daarop gaan gaan. Sien, as ek na my probleem kyk uit 'n wêreldse perspektief, dan waar gaan ek my antwoorde soek? Die antwoord lê in die frase wat ek gebruik het. Ek gaan by die wêreld soek. En wie van julle het al agtergekom die wêreld se antwoorde is nie noodwendig dieselfde as die Here se sinne nie. OK? So wanneer ek die antwoorde by die wêreld gaan kry, gaan ek my probleem vererger, want ek vat my verder en verder weg van die pad van seën af wat die Here vir my wil gee. Maar wanneer ek by Christus die antwoorde gaan soek, wanneer ek by Christus sy perspektief vat, dan sê ek, hoorie, ek moet hierdie dinge doen op 'n ander manier. En ek moet kyk wat vra die Here van my. Nou, daar's mos nou verskillende dimensies. Ek het nie eens geweet daar bestaan 'n nul dimensie nie en dan 1 en 2 en 3 en hoe wyer my dimensies ook na sake kyk, hoe meer insig het ek. Want ek bedoel as ek na 1 kyk, gaan ek nie weet noodwendig dis daar's 'n 2 moontlik nie, hè? Ek gaan dink is 'n lyn. Maar as ek 'n vierkant van die kant af kyk, is dit 'n net so met die kubus ook. Nou, as ek en jy ingehak is by die Here en ons vra hom vir wysheid na die vers wat ons nou verwys het, dan het ek bodemlose put van wysheid. Want ek kry dit by wie? By die Here. OK, so ek en jy moet hierdie kruisdimensie najaag in ons lewe wanneer dit kom by ons probleme. Efesiërs 5:17 sê, moet daarom nie onverstandig optree nie, maar probeer te wete kom wat die Here wil hê jy moet doen. En dis wat ek en jy vir mekaar moet vra. Wanneer ons in 'n krisis is, wat wil die Here hê moet ek doen? Kan jy daai vraag vra? Vra gou vir jou langs aan net dat dit vassteek in jou eie gedagtes. Wat wil die Here hê moet jy doen? Wat wil die Here hê? Vra vir die ou langs aan. OK.